Grace and peace en hartelijk welkom vir elkeen van jullie wat vanochtend ingeskakel het by hierdie diens. Ek is so dankbaar vir elkeen wat die diens saam met ons deel en ek hoop regtig dat die Here jou gaan kom aanraak vanmôre, dat jy regtig 'n close ontmoeting met hom sal hê in die worship. Dan wil ek jou challenge om jou alles binne in die worship in te sit. Ons Here verdien al die lof en hy verdien al die eer en al die aanbidding. Hy verdien dat ek en jy net voor sy troon sal buig en ons liefde en ons adoration vir hom ook sal kom uitstort. Ons dien so 'n amazing God wat altyd by ons is en wat altyd teenwoordig in ons lewe is en wat daar is om te hoor wanneer ons met hom praat. Ons het die vorige paar weke gesels oor gebed en ek dink as ons dit gedoen het, het ons net weer besef dat ons God hoor ons gebede. Hy maak moeite met ons gebede. Dis vir hom belangrik wanneer ons met hom gesels. En so is dit ook belangrik vanmôre wanneer ek en jy die Here gaan worship. Wanneer ons by wyse van spreke in sy troon sal gaan instap en in worship voor sy troon gaan buig en hom net sal eer en hom net sal aanbid. So kom ons sit vanmôre alles in. Ek wil sommer net hierdie twee verse lees uit Psalm 146 uit die eerste twee verse. Halleluja, praise the Lord. My innermost being will praise you, Lord. I will spend my life praising you and singing high praises to you, my God, every day of my life. Hemelse Vader, Here Jesus, Heilige Gees, ons is so dankbaar dat ons vanmôre die voorreg het om U te kan eer en U te kan aanbid. Ons het die voorreg, Here, om vanmôre deel te wees van hierdie virtual diens. En ons het die voorreg om U te kan worship, vrylik te kan worship, sonder dat ons bang is dat ons vervolg word, Here. Baie, baie dankie vir die tegnologie wat ons het, wat ons kan gebruik vanmôre ook. En Here, ons wil regtig vir U kom eer, want daar is so baie goed waarvoor ons vir U kan dankie sê. U is vir ons so ontsaglik, ontsaglik goed. En ons wil U eer vanmôre, want U is die Here van ons lewe. U is die koning van ons hart. Here Jesus, U is die een wat opgestaan het uit die doodheid en wat regeer. En ons wil by wyse van spreke nou in die troon sal instap. En ons wil kom U eer deur ons worship vanmôre. En daarom bid ek nou dat die Gees sommer in ons sal beweeg wanneer ons so worship, Here. En dat U ons ook sal ontmoet vir ons worship. En as dit U wil is, dat U sal kom en die presence sal manifest in elke vertrek waar mense U nou worship. Ons bid dit in Jesus naam. Amen. Oh, the weight of His glory. Oh, the wonder of His grace. The power of salvation that pulled me from the grave. This hope is not empty, and forever He will reign, and He won't be put to shame. Oh, sing to the Lord of creation, sing His praise again. Oh, my soul, sing like the heavens are waiting, roar like an army of angels, sing His praise again. From the moment of rescue, I have never been the same. When His love took me captive and my sin was washed away, now I stand here forgiven, and I know that I am saved, and I won't be put to shame. Oh, my soul, sing to the God of the ages, sing to praise again. And oh, my soul, sing like the heavens are waiting, roar like an army
praise the Lord and sing His praise again. Remember how our God has never failed, never failed us. Remember that His name will make a way, will make a way. From the cross to the grave, He is risen and He reigns. Praise the Lord and sing His praise again. There's nowhere we can hide from your love.
You were steadfast, never failing. You were faithful. All creation is in awe of who you are. You're the healer of the sick and the broken. You are comfort for every heart in loss. Our King and our Savior forever. For eternity we will sing of all you've done. For eternity we will sing of all you've done. We say, God with us, God for us. Nothing can come against, no one can stand between us. God with us, God for us. Nothing can come against, no one can stand between us. Your heart, it moves with compassion. There's life, there's healing. You're the Father, the Son, the Holy Spirit. For eternity, we will sing of all you've done. For eternity, we will sing of all you've done. We say, God with us, God for us. Nothing. Where there was death, you brought life, Lord. Where there was fear, you brought courage. When I was afraid, you were with me, and you lifted me up. You lifted me up. Where there was death, you brought life, Lord. Where there was fear, you brought courage. When I was afraid, you were with me. And you lifted me up. You lifted me up. Where there was death, you brought life, Lord. Where there was fear, you brought courage. When I was afraid, you were with me.
everything we're longing for, the presence of the living God. Breathe like only you can breathe. So come and fill this room. Anything apart from you, let it fall away. Let it fall away. If it's not what you want it to, anything apart from you, let it fall away. Let it fall away. Every heart is open wide as you name. God, we know you're here. Everything we're longing for, the presence of the living God. Breathe like only you can breathe. So come and fill this room. Anything apart from you, let it. So move like only you can move. So move, 'cause all we want is you. So move like only you can move. So move, 'cause all we want is you. So move like only you can move. So move, 'cause all we want is you. So move like only you can move. So move, 'cause all we want is. So move like only you can move. So move, 'cause all we want is you. So move, 'cause all we want is you. So come and fill this room. Anything apart from you,
let it fall away if it's not what you want to. Anything apart from you, let it fall away, let it fall away. Hoe kostbaar is ons hier in sy teenwoordigheid nie, nee. Sy manifest presence, daar is min dinge vir my persoonlik so kostbaar en so spesiaal, en om te dink dat ons lewende Here kies om sy teenwoordigheid te manifesteer op 'n manier dat ek en jy bewus kan word daarvan dat ons dit kan ervaar. Voordat ons by die woord kom, kom ons word stil en kom ons maak ons self oop en ons vra vir God om in ons harte te beweeg. Here Jesus, dit is so kostbaar om in U manifest presence te wees. Dankie vir die grace, dankie dat U dit vir ons gee, ons verdien dit nie. En nou wanneer ons U woord gaan oopmaak, is dit vir ons kostbaar om geleer te word deur U. En ons wil regtig vir U vra, kom breek dit vir ons oop. Kom maak dit vir ons verstaanbaar. Kom gee vir ons aha oomblikke in hierdie boodskap in. Oomblikke waar ons net anders gaan dink, waar iets net gaan inval in ons hart in en dit ons net gaan totaal op 'n ander pad sit. Dierbare Here, ek wil vra dat U alles wat sal maak dat ons nie luister nie, alles wat ons aandag kan aftrek, dat U dit sal verwyder, moegheid, pyn, irritasie. Ek wil bid dat as daar kinders sit en deel is van hierdie diens, Here, dat U hulle sommer net deur die Gees nou gaan rustig en kalm maak en hulle ouers kans gee om hierdie woord in te neem. En ek wil vir U vra dat U my sal gebruik en ek het U so nodig en dat U deur my sal praat en deur my sal werk. Ons vra dit in Jesus naam. Amen. Ek wil eintlik vir jou 'n geweldige, eenvoudige beeld vanmôre kom gee. En dis waarmee ek wil kom begin. Dis eintlik
Ek sê aan die een kant is eenvoudig, maar aan die ander kant wil ek eintlik sê dit is stupid, dit is simpel. Maar die rede hoekom ek hierdie beeld vir julle vanmôre wil gee is terwyl ek voorberei het vir hierdie boodskap deur die week, het ek een middag sommer net so agteroor op die bed gelê en skielik toe kom hierdie gedagte net by my op van 'n huis sonder 'n dak en onmiddellik toe dink ek dit is 'n belaglike ding. Jy trek nie in 'n huis in wat nie 'n dak op het nie. Jy gaan nie 'n klomp geld spandeer aan 'n huis om dit mooi te maak en te verf en al jou meubels in te sit en al die mooi goed en kosbare goed in te sit, maar daar's nie 'n dak nie. Die dak is eintlik een van die heel belangrikste. Die fondament in die dak is die heel belangrikste. En selfs al is die fondament daar en die dak is nie daar nie, dan jy moeilikheid, nê. En toe daai beeld so gekry het, dink ek, wow, in a way is dit hoe baie van ons as Christene se lewens dalk is, dat ons het 'n Christelike lewenshuis sonder 'n dak. Ons spandeer soveel tyd en soveel effort aan al die eksterne goeders en dit wat die heel belangrikste is, is nie altyd aan nie. En toe dink ek, ja, dit is dalk so. As ek kyk na dit wat die Here met ons ook oor gepraat het verlede week, toe ons gepraat het oor hindernisse in gebed, nê. Hoe baie keer spandeer ons al ons tyd en energie in ons werk of dis sport en is ontspanning en is vriende en is kuier en is plesier en is social media en al daai goed is nice. Maar dis nie die heel belangrikste nie en dit wat die heel belangrikste is nie daar nie. En ons praat vanmôre oor die heel belangrikste. So in die konteks van die beeld wat ek gegee het, kan ons vanmôre vra wat is die dak van my en jou Christelike en geestelike lewenshuis? En ek dink Jesus antwoord dit vir ons baie mooi en dis ons teksgedeelte Matteus 22 vers 34 tot vers 40. When the Pharisees heard that he had silenced the Sadducees, they came together. And one of them, an expert in the law, asked a question to test him. Teacher, which command in the law is the greatest? And an antwoord Jesus om. He said to him, love the Lord your God with all your heart, with all your soul, and with all your mind. This is the greatest and most important command. Met ander woorde, dis die belangrikste. And the second is like it. Love your neighbor as yourself. All the law and the prophets depend on those two commands. So met ander woorde, wat is volgens Jesus die heel belangrikste? Dit sê hy vir ons in hierdie gedeelte. Die eerste, wees bo alles lief vir God. Love God above all else. Ek wil nou dieselfde vers lees hierdie keer uit die New Living Translation. Teacher, which is the most important commandment in the law of Moses? And Jesus replied, you must love the Lord your God with all your heart, all your soul, and all your mind. This is the first and the greatest commandment. Met ander woorde mense, dit gaan alles oor God. Of nee, kom ek stel dit so, dis veronderstel om alles oor God te gaan. In my lewe en in jou lewe is dit veronderstel om alles oor God te gaan. God is veronderstel om die middelpunt van my en jou lewe te wees. Hy is veronderstel om die hoogste prioriteit van my en jou lewe wees. Hierdie gebod sê dat ons God moet lief hê met ons hele hart en met ons hele siel en met ons hele verstand. Letterlik met ons hele being, met ons hele wese. Dit moet nie net 'n verstandelike liefde wees nie. Dit moet nie net 'n gevoelsliefde wees wat vandag daar is en môre nie daar is nie. Dit moet met my hele wese wees. Nou jy sien mense, ons sou nooit vir God kon lief hê as God ons nie eerste lief gehad het. Die punt is, hy het jou eerste lief gehad en hy het my eerste lief gehad. En Johannes sê dit baie mooi in 1 Johannes 4 vers 19. We love him because he first loved us. So met ander woorde, wanneer ek en jy vir God lief het, is my en jou liefde vir God eintlik net 'n reaksie op sy amazing liefde vir my. Ek het lief omdat hy my eerste lief gehad het. En die ding wat ons liefde
groter maak en wat maak dat ek nie kan anders as om in liefde te reageer op God nie, is wanneer ek besef wat Jesus vir my gedoen het. En wanneer ek besef hoe onbaatsigtige daad van liefde hy gedoen het. En ek besef hoe verlore ek was. Dat ek besef dat sonder hom was ek absoluut, absoluut, absoluut niks nie. Jy sien, dan besef ek, wow, as God Jesus nie gestuur het nie, en as Jesus nie sy lewe gegee het vir my nie, en nie opgestaan het uit die dood nie, dan was ek lost. Dan was ek op die pad hel toe vir ewig. En ek sou vir ewig verwyder gewees het van God. Maar ek het hom ontmoet juis omdat hy die initiatief in dit geneem het. En dan besef ek, wow, wow, God is awesome. God is amazing. En ek reageer in liefde. Jy sien die probleem is, wanneer mens dink, nee wat, ek is nie so bad nie. En ek was nie so verlore voor ek Jesus leer ken het nie. Nou kom ek sê net, help jou net gou reg. Daar's nie bietjie verlore en baie verlore nie. Daar's verlore. Jy's of verlore of gered. Jy's nie bietjie verlore of bietjie gered nie. Jy's nie baie verlore of baie gered nie. Jy's verlore of gered. So as jy Jesus nie leer ken het as jou persoonlike verlosser en saligmaker nie, en die wedergeboorte het nie op lewe plaasgevind nie, dan is jy lost, dan is jy verlore. En as dit plaasgevind het, is jy gered. En dit is as gevolg van die liefde van God, wat die initiatief geneem het. Nee. So met ander woorde, dit my liefde is 'n reaksie op Godse liefde. Nou mense, liefde word gekweek in 'n verhouding. Dit werk met mense ook so. Maar dit werk ook met God so. Dis binne in 'n verhouding waar liefde gekweek word, waar liefde groei, waar liefde meer word en waar die verhouding intiemer word. En dis so belangrik dat ek en jy dit sal besef. Ons verhouding met God gaan nie oor wette en reëls en regulasies nie. Ons het 'n verhouding met die lewende Here. Gaan nie oor om te perform nie. Dit gaan oor my verhouding met hom. Dis die belangrikste. Nie wette nie, nie reëls nie, nie regulasies nie, nie moets en moenies nie. Dit gaan oor hom. En ek is in daai close intieme verhouding met hom. En mense, hoe meer tyd ek in daai verhouding sit, hoe nader gaan ek aan hom kom en hoe liewer gaan ek vir hom word. Hoe closer ek saam met hom stap, hoe meer ek in sy presence ingaan, hoe meer ek by sy voete sit, hoe meer ek met hom praat in gebed, hoe meer ek omgaan met sy woord, hoe meer ek tyd insit om net te luister na wat hy vir my sê, hoe closer gaan my verhouding met hom kom, hoe meer ek hom worship, hoe closer gaan my verhouding met hom word. En hoe closer my verhouding met hom word, hoe liewer word ek vir hom. Dit werk met ons as mense so, en dit werk so met ons verhouding met God ook. Ongelukkig, baie mense dink dit gaan oor, ek moet dit doen en ek moet dat doen, en ek mag nie dit doen en ek mag nie dat doen nie. En dis nie wat God wil hê nie. Jesus het nie gesterf om vir my en jou religion te gee nie. Hy het gesterf sodat ek en jy in 'n verhouding met hom kan wees, in 'n verhouding met die Vader kan wees, en 'n verhouding met die Heilige Gees kan wees. En jy sien, uit daai verhouding, dan kom dit, ek wil doen wat God vir my vra, en wat God vir my sê om te doen, want ek is lief vir hom, en ek het heilige ontsag en respek vir hom. Nou mense, ongelukkig, en dit is die hartseer deel, maar ons moet dit vandag vir mekaar sê. Ongelukkig vir baie Christene of mense wat hulle self Christene noem, is hulle verhouding met God baie keer die laagste prioriteit of in elk geval nie in die top 5 nie. Daar's soveel ander goed wat bo God geplaas word, nê.
God is nie altyd in die middel van ons lewens nie. Ons het verlede week daaroor gepraat toe die Here vir ons gewys het wat is hindernisse in gebed, en ons het gepraat van modern day idols. En daai goed neem God se plek in werk en plesier en geld en besittings en my voorkoms en sport en ontspanning en social media en status en aansien ensovoorts ensovoorts ensovoorts. Daai goed word so belangrik dat dit belangriker word as God. En mense, wanneer ek dit doen, kom ek nie hierdie gebod na nie. Want dan is ek liever vir my werk as vir God. Ek is liever vir my status as vir God. Ek is liever vir my geld as vir God. Ja, ek wil dit nie sê nie en ek wil dit nie erken nie. Maar is baie eenvoudig, wat is eerste in my en jou lewe? Dit wat eerste is in my en jou lewe, wys waarvoor is ons die liefste. Jy sien, ons bring so min kwaliteit tyd in God se presence deur. Ja, sal ure op social media deurbring. Ons sal ure besig wees met ons hobbies of met ons sport of saam met vriende kuier en ek sal my werk dat ek nie meer kan asemhaal nie as ek dit so kan stel. Maar die kwaliteit tyd met God? Nee, ons gaan baie keer so, ons ras dit af. En jy sien, kom ek sê gou-gou vir jou en ek wil hê jy moet baie mooi hoor wat vandag vir my en jou gesê word. As ek my verhouding met God so afras, dan gaan my liefde vir my toeneem nie. Ek gaan nie nader aan hom kom nie. Ek gaan nie meer intiem met hom verkeer nie. Maar as ek kwaliteit tyd saam met hom spandeer, as ek kwaliteit tyd in sy woord spandeer, as ek kwaliteit tyd in worship spandeer, kwaliteit tyd in prayer spandeer, kwaliteit tyd in sy kerk spandeer, kwaliteit tyd saam met ander gelowiges in sy naam spandeer, raai wat gebeur. Ek kom nader aan hom, ek leer ken hom beter, my verhouding met hom groei en my liefde vir hom neem toe. So kom ek vraag vir jou en dan vraag ek dit vir myself ook. Hoe lyk dit met hierdie heel belangrikste ding in my en jou lewe? Hoe lief is jy regtig vir God? Hoe lief is ek regtig vir God? Jy sien, hy is veronderstel om vir my en jou die alfa en die omega te wees, want dit is hy. Die woord sê, hy is die alfa en die omega. En vir my en jou is hy ook veronderstel om die alfa en die omega te wees. Hy is veronderstel om die middelpunt te wees waarom alles draai. Dis die eerste. Dis die eerste, die heel belangrikste, nê? Bo alles, wees lief, nee, wees bo alles lief vir God, soos ek het geformuleer het, love God above all else. Wat is die tweede ding, wat so belangrik is, wat hierdie dak uitmaak van ons geestelike huis? Wees lief vir ander en wys dit. Love others and show it. En let wel, dis nie net wees lief vir hulle nie, maar dit is ook bewys daai liefde, nee, wees lief vir ander en wys dit. Jesus antwoord, nee, in Matteus 22:39 op daardie vraag as hy gesê het, dat die eerste plek moet jy vir God lief hê met jou hele hart en siel en verstand, en die tweede sê hy, a second is equally important, love your neighbor as yourself. Love your neighbor as yourself. Nou, baie interessant dat Jesus sê, love your neighbor, hoe hy kwalificeer het, as yourself, want die veronderstelling is dat gesonde, normale mense is lief vir hulle self. Kom ek sê net gou en ek sê dit so, want jy kry ook mense wat hulle self haat. Jy kry ook mense wat as gevolg van goed wat in hulle lewe gebeur het, nie van hulle self hou nie en nie lief is vir hulle self nie, nee. En dis nie waarvan hier gepraat word nie, die normale persoon is lief vir homself. In die sin van, hy is belangrik vir homself, hy kyk na homself, hy sorg vir homself, hy kyk uit vir homself, nee. En nou sê Jesus hierso, love
your neighbor as yourself. So as ek dan moeite met myself doen, moet ek moeite met ander doen. As ek na myself kyk, moet ek na ander kyk. Nou mense, kom ons vraag gou vir mekaar. Het ons die dalk hierdie gebod bietjie vergeet nie? Ek weet, dis a challenging vraag, en hoekom vraag ek so een vraag vanmorgen? Want ek dink, as ons na die wereld vandag kyk, is baie min van ons liefde vir ons naaste en ons liefde vir ander rarig sigtbaar. Inteendeel, daar is soveel veroordeling, soveel terechtwijsing, soveel vingerwijsing, soveel beledigings, soveel kritiesheid, soveel konflik, soveel spanning, soveel lelike uitsprake wat gemaakt word, soveel kere wat mense gevloek en geskel word, dat ons sien nie altyd hierdie liefde nie, of ons sien dit bitter, bitter, bitter min nie. Nou mense, hierdie is 'n baie ernstige saak vir God. Jesus bevestig hierdie gebod nie een nie, nie twee keer nie, maar 'n paar kere, terwyl hy hier op aarde is. Johannes 15 vers 17 is een van daardie. This is what I command you. Hy praat met sy disciples, met sy volgelinge. Love one another. Ons moet mekaar lief hê. Dis wat hy sê. Nou mense, kom ons praat ernstig vir 'n oomblik. Ek dink dis nodig dat ek en jy rarig moet stilsit en ernstig moet praat vanmorgen, en dat jy nie nou die televisie of jou foon of wat ook al sal afsit nie, maar sal vastbyt, en dat ons hieroor sal dink en met mekaar sal gesels. Ek dink persoonlik dat die pandemie van die afgelope 18 maande het baie, baie lelike goed uit mense na vore gebring. Dit is asof dit daar 'n latente, onsigbare selfsugtigheid en selfgerigtheid daar was, wat nie altyd sigbaar was nie, wat ewe skielik uit gepop het, en spesifiek in die kerk, en spesifiek by Christene, en by mense wat sê dat hulle Christene is. Dis so sad, want die pandemie moes eindelijk precies die teenoorgestelde uit ons gebring. Dit moes die mooi en die goeie en die caring vir mekaar uitgebring het. Maar in baie gevalle het dit die lelike uitgebring. Dit is die selfsugtigheid en die selfgerigtheid wat jy sien. Dit laat jou mond baie keer oophang. Dit laat jy absoluut jou kop skud. Mense, ek kan nie vir julle sê hoeveel keer in die laaste 18 maande, wanneer ek nuus gekyk het, of televisie gekyk het, of berigte gekyk het, of artikels gelees het, en goed, of videoclips gesien het op YouTube, of op social media, of iets wat my mond letterlik oopgehang het, wat ek nie kon glo wat ek hoor nie. En mense wat dan met 'n kruis in die hand staan, of wat sê, ek is 'n Christen, nee, ek het net hierdie week weer gesien hoe 'n dame arrogante kere gegaan het teenoor 'n journalist en gesê, God is bezig om die sheep van die bokke te skei, en toe vraai vir wat is sy, toe sê sy, ek is seker 'n bok, want ek is definitief nie 'n skaap, wat net al hierdie goed glo, en achter dit aangaan nie, maar met 'n lelike attitude. Daar is soveel verdeeldheid ewe skielik tussen Christene in die wêreld. Daar kom soveel verdeeldheid in die kerk in, daar kom verdeeldheid in verhoudings in, en alles as gevolg van COVID, en maskers, en vaccines. O, jy sien, ek moet eintlik nie eens daai woord noem nie, nee. Jy sien, dit is asof die eie ek net so belangrik geword het, asof mense sê, maar ek is die belangrikste, en ek kyk na myself, dit gaan oor my regte, en dit gaan oor my. En as die omgeving vir die wêreld sigbaar nie, en ek dink, die wêreld kyk,
As ons hierdie goed in die wêreld sien, dan kan ons dit verstaan, maar dan sê ons, okay, wag so 'n bietjie, hulle ken Jesus nie, so die liefde van God is nie in hulle harte nie. Maar as ons die goed sien by mense, wat sê dat hulle Christene is, wanneer ons die goed in die kerk van Jesus sien en beleef, dit moet nie so wees nie, want God se liefde is veronderstel om in ons hart te wees. Ons is veronderstel om hom bo alles lief te hê, maar ons is ook veronderstel om ons naaste en mekaar lief te hê. So kom ek vra vanmôre hierdie vraag en dis 'n vraag wat ek mee worstel. Waar is ons getuienis heen? Waar is ons as kinders van die Here se getuienis heen? Ek wonder partykeer as jy so agter jou keyboard sit en jy is op social media besig en jy tik hierdie verskriklike goeders wat mense so aanval en kritiseer en veroordeel en wonder ek, besef jy is besig om 'n beeld van God uit te dra wat nie is wie God is nie. Wat dink die wêreld van die Christendom vandag? Ons wat in die pandemie moes opgestaan het en as het ware die lig geword het vir die wêreld, is baie keer die mense wat nou die probleme veroorsaak en met 'n arrogante, meerderwaardige, kritiese houding en is so hartseer, want is nie hoe dit veronderstel is om te wees nie. In Johannes 4 vers 20-21 wil ek baie graag lees uit die Message. If anyone boasts, I love God, and goes right on hating his brother or sister, thinking nothing of it, he is a liar. If he won't love the person he can see, how can he love the God he can't see? The command we have from Christ is blunt. Loving God includes loving people. You've got to love both. Twee gedeeltes hier, so if he won't love the person he can see, how can he love the God he can't see? En dan sê hierdie vers, the command we have from Christ is blunt, is baie reg en baie direk. Loving God includes loving people. You've got to love both. Ek weet nie of ek het altyd sien nie. En dit maak my hart seer oor wat besig is om in die wêreld te gebeur. Dit maak my hart seer oor wat besig is om in die kerk van Jesus te gebeur. En ons moet nie eens praat oor maskers nie. Maskers is gelukkig in ons land nie so groot issue soos wat dit byvoorbeeld in Amerika en in ander lande is nie. Kind of ook omdat ons nie 'n keuse het nie, want ons word beveel om dit te dra, maar staan net in 'n tou en iemand se masker sit hierso wat niks beteken nie en jy vra op 'n mooi manier dalk vir die persoon of hulle nie net die masker of reg aan sit nie. Kyk bietjie wat is die reaksie wat jy kry. Maar in ons land, en ek gaan dit waag om vanmôre oor vir 'n oomblik te praat, bring die issue van vaccines net soveel verdeeldheid, net soveel konflik, net soveel spanning. Jy moet so versigtig wees, anders raak mense offended. Maar kom ons praat vir 'n oomblik daaroor. Sonder om in detail op dit in te gaan. Onthou, ons praat vanmôre hieroor in die lig van hierdie gebod dat ons ander moet lief hê soos onsself. En weer eens wil ek vir jou vra, moenie afsit, moenie nou weggaan nie. Byt vas en luister hierna en kom ons dink saam hieroor. As ons praat oor die vaksin en as mense wat gewetensbesware daaroor het, ja, dan kan ons sê, weet jy, kom ons gesels daaroor, kom ons praat daaroor. Ek self het redelike goeders gaan oplees, want daar was goed, byvoorbeeld in een of twee van die vaksines wat my bepaald geplaai het, en ek het 'n studie daaroor gaan doen om dit vir myself uit te sort. Maar as daar gewetensbeswaar is, ja, dan kan ons sê, weet jy, okay, kom ons gesels daaroor, en kom ons praat met mekaar daaroor, dis een ding. Maar ongelukkig mense, dink ek die mense wat die gewetensbeswaar het oor die vaksin, is 'n druppeltjie in die emmer. Wat aangaan is, ons sien dat daar soveel mense en baie spesifiek soveel Christene is, wat,
wat 'n klomp nonsens en 'n klomp conspiracy theories glo daaromtrent en 'n klomp leuns wat verkondig word. En hulle doen nie die moeite om die waarheid te kry nie, of die plekke waar hulle die inligting kry is bevraagtekenswaardig. En spesifiek social media is daarop uit, nê, die grootste verspreider van conspiracy theories en leuns is social media. Ongetwyfeld, nê. En dan gebeur daar dat mense nou kwaad word vir mekaar, kinders van die Here word kwaad vir mekaar, lidmate in 'n gemeente word kwaad vir mekaar, mense loop uit 'n gemeente uit omdat hulle gewip het, oor daaroor gepraat is, of iemand iets gesê het oor dit, of what have you. Nou mense, ek wil nie oor vaksines praat nie, ek wil oor die beginsel praat, want ek dink, en ek wil hê, nou moet jy by my bly, ek dink Jesus gee vir ons 'n baie mooi antwoord, oor die manier hoe ons hier oor moet dink, nê. As hy vir ons sê dat ons moet ander lief hê soos onsself, nê. Die Bybelse beginsel wat vir ons leiding en wysheid kan gee. Dink ek vind ons baie mooi in Filippense 2 vers 4. Let each of you look out not only for his own interests but also for the interests of others. Jy sien, wanneer ek lief is vir my naaste, soos myself, dan kyk ek nie net na my eie belange nie. Ek kyk ook na hulle belange. Ek dink nie net wat is vir my belangrik en wat gaan vir my saak maak nie, maar wat is ook vir hulle belangrik. En weet julle wat, hierdie is my persoonlike opinie. Hierdie teks is my persoonlike oortuiging. Van ten spyte van al die redenasies oor vaksines, hoekom ek 'n vaksin gekry het, hoekom my gesin 'n vaksin gekry het, nie net om onsself te beskerm nie, maar ook om ander te beskerm. Wanneer ek uitgaan en ek dra 'n masker, dan dra ek nie net 'n masker om myself te beskerm nie. Ek kies ook om dit te dra en dit reg te dra om jou te beskerm en om ander te beskerm. Let each of you look out not only for his own interests, but also for the interests of others. Jy sien, wanneer ek en jy die vaksin kry, dan kry ons beskerming, maar ons bied ook beskerming vir ander. Jy beskerm die mense om jou, die mense wat jy saam mee werk. Jy beskerm jou boeties en sissies by die kerk. As 'n gemeente by mekaar kom en die mense het vaksines gekry, is daar 'n mate van beskerming. Ek kyk nie net na myself nie. Mense het allerlei redenasies, ja, maar hulle sal dit nie kry nie, want hulle immuunstelsel is so goed, of dit of dat. En ja, dit gaan nie net oor my nie, dit gaan nie net oor jou nie. Wat van as jy iemand aansteek wat vulnerable is? Wat van as jy die oorsaak is dat iemand dit kry en ernstig siek word en doodgaan? Nee. So, hierdie ding wat ons issues het om 'n masker reg te dra? Nee. Sit jou masker reg op, dit beskerm jou, maar jy beskerm. Hoe sal jy weet of jy nie dalk 'n asymptomatiese persoon is? En nou gaan jy in 'n besigheid en jou masker hang daar. Jy blaas al daardie virus, viral load, blaas jy uit in ander mense. Nee, sit hom reg op, beskerm jou, beskerm ander. En ek dink hierso, as jy dalk nog struggle, moet jy die vaksin kry of nie, dan wil ek vanmôre vir jou vra, luister wat die Here sê. Moenie luister wat op social media gesê word nie. Moenie luister na conspiracy theories nie. Moenie gaan luister na allerlei goedes nie. En ek weet daar's van ons wat nie hierdie chemicals in ons liggame wil laat ingaan nie, want jy wil so 'n gesonde lewe as moontlik leef. Nee, luister wat die Here sê. En ek dink ek wil teruggaan na hierdie vers Filippense 2 vers 4. Gaan sit met hierdie vers en gaan sit by die Here se presence met hierdie vers. En dink daaroor en laat dit jou help om 'n besluit te neem. Let each of you look out not only for his own interest, but also for the interest of others. En dan vra jy vir jouself, as ek nie die vaksin kry nie, is dit in my eie belang? En is dit ook in die belang van ander? Of is dit net in my eie belang?
Gaan het net oor wat ek glo en wat ek dink? Of het ek jou in gedachte geneem? Het ek ander in gedachte geneem toe ek hierdie besluit geneem het? En as ek die vaksin kry, het ek aan myself gedink en het ek ook aan ander gedink, want ek kan hulle nou beskerm. Let each of you look out not only for his own interest, but also for the interest of others. Jy sien mense, dit is so makkelijk om te sê dat ek mense lief het. Maar is iets anders om dit te wys. In 1 Johannes 3 vers 18 is een van my gunsteling verse in die Bybel. Dear children, let's not merely say that we love each other. Let us show the truth by our actions. Let us show the truth by our actions. Met ander woorde, ons praat nie net oor liefde nie. Ons sê nie net, ons het iemand lief nie. Ons wys daar die liefde. En mense, ons, as kinders van God, wat die lig in die wêreld moet wees, ons is die mense, wat juist tot aksie moet oorgaan. En vir die wêreld wat so verdeeld is, wat so in konflik is, wat so moeg is, wat so struggle, gaan wys wat liefde is. En dit bring ons by die derde gedagte vandag. Hoekom liefde so ontsettend belangrik is. Hoekom dit so belangrik is om liefde te wys. Want liefde wys die hart van God. Love shows the heart of God. Ons is terug by Johannes, Johannes 13, hè. En is Jesus wat hier aan die woord is. Hy sê, I give you a new command. Love one another. Just as I have loved you. Hier kwalificeer hy dit nou nog erger, nee. Just as I have, soos hy ons lief het, nee. You are also to love one another. En dan sê hy dit, by this everyone will know that you are my disciples if you love one another. Jy sien, die wêreld kyk nie na hoe ons worship nie. En die wêreld kyk nie na al die externe goed nie, nee. Hulle kyk na ons liefde. En wanneer hulle ons liefde sien en ons caring vir hulle en vir ander sien, aha, dan sien hulle dat ons disippels van Jesus is. Dan sien hulle die hart van God. En sien, is een ding om vir die wêreld te vertel van Jesus. Dis 'n ander ding om Jesus te wys. En ek dink nie Jesus se bedoeling was ooit om ons uitgestuur het om net vir die wêreld te vertel nie. Ek dink hy het ons uitgestuur om vir hulle te wys wie hy is en wat sy hart is. Ek kyk soos die ouens wat so op social media so skryf en dan gaan hulle hele ding, hulle dink hulle kan mense convince deur daardie attitudes. Nee, jy sit mense af. Hoe meer veroordelend is en hoe meer krities jy is en hoe meer vingerwys jy is en hoe meer arrogant jy is, hoe meer sit jy mense af van Jesus. Want dan stel hulle nie in jou Jesus belang nie, want onthou, ek en jy wys vir die wêreld wie Jesus is. En dan kyk die wêreld en sê, as dit is hoe Jesus is, nee dankie. As Jesus is soos sy volgeling is, die jou het so aan, nee dankie, ek stel nie belang nie. So jy dink jy werk vir die Here, maar jy werk eintlik vir die vyand. Want jy sit mense af van die Christendom, jy sit mense af van Jesus, en ek weet, ek is 'n verskriklike ding wat ek nou gesê het, maar is nodig dat ons dit sal besef. Ja, partykeer moet ons mekaar aanvat, en ja, partykeer moet ons ernstig wees, maar jy doen dit nog steeds op 'n manier wat Jesus wys. Ek dink dis tyd dat ons, soos die spreekwoord sê, to put your money where your mouth is. Dis tyd dat, of nee, kom ek vra, dink julle nie, dis tyd dat die wêreld moet sien wie en wat is die belangrikste in ons lewe nie. Wat die wêreld op die oomblik sien, by baie Christene is, hulle is die belangrikste. Die mens, ek, die eie ek. Nee, nee, nee. Is dit nie tyd dat die wêreld moet sien dat ons behoort aan Jesus, ek het my lewe uitverkoop aan hom, my lewe gaan oor hom, en my lewe wys hom. Ja, ons gaan partykeer foute maak, want ons het voete van klein, nie een van ons is perfect en volmaak nie. Just own it when you do. En as jy nodig het om jammer te sê, sê jy is jammer. Maar kom ons wys vir die wêreld wie Jesus is. Ons gaan baie meer
mense na Jesus toe lei deur liefde, as wat ons mense na Jesus toe lei deur hierdie arrogant attitudes, deur veroordelende attitudes, deur hierdie aggressie en al hierdie lelike goed. In Johannes 4 vers 16, God is love, and the one who remains in love remains in God, and God remains in him. Jy sien, God het nie net lief nie. God is liefde. So wanneer ek en jy liefde wys, wys ons God. Dink gou daaroor wat ek nou gesê het. Wanneer ek en jy liefde wys, wys ons God. Wanneer ek en jy liefde wys vir die wêreld, vir verlore mense, wys ons vir hulle wie God is. Wanneer ek en jy liefde vir mekaar wys as kinders van die Here, wys ons God se hart vir mekaar, maar ook vir die wêreld daar buite. So belangrik. So belangrik. En wat sê mense van hulle self as hulle so selfsugtig optree? Wat sê mense van hulle self as hulle so te kere gaan en vloek en skel en veroordeel en te kere gaan oor die COVID en te kere gaan oor maskers en te kere gaan oor vaccines? En daar is so min liefde wat sigbaar is en ons veroordeel so en ons kritiseer so. In Johannes 4 vers 8 sê dit mooi, the message. The person who refuses to love doesn't know the first thing about God, because God is love, so you can't know him if you don't love. This is a scary text. The person who refuses to love doesn't know the first thing about God, because God is love, so you can't know him if you don't love. So met ander woorde, mense, die een wat ander nie lief het nie, die een wat nie liefde teenoor ander wil bewys nie, sy verhouding met God is glad nie wat hy of sy dink dit is nie. So wat is die heel belangrikste? Wat is die dak van ons geestelike en ons christelike huis, lewenshuis? Liefde. Liefde vir God, liefde vir ons naaste, liefde vir ander. Ek wil afsluit. My en jou optrede maak saak. My keuses het 'n invloed op ander. Jou keuses het 'n invloed op ander. En binne die konteks van ons gemeente, my keuses het 'n invloed op jou, jou keuses het 'n invloed op my. My keuses het 'n invloed op die ander mense in die gemeente, jou keuses het 'n invloed op die ander mense in die gemeente. Jou en my gedrag het 'n invloed op ander. En nou, meer as ooit tevore, in ons leeftyd, is dit so belangrik om dit te besef. En daarom wil ek vir jou vra, en ek vra dit vir myself, as die wêreld, en nou praat ek van mense wat nie die Here ken nie, as die wêreld na my en jou kyk, wat sien hulle? Wat sien hulle? Sien hulle arrogance? Sien hulle iemand wat veroordeel? Iemand wat sonder liefde is? Sien hulle iemand wat beklei en te kere gaan oor COVID en oor maskers en oor vaccines, asof dit die alfa en die omega is? Sien hulle mense wat lief is vir geld? Sien hulle mense wie se werk hulle God is? Ek kan aangaan. Of as die wêreld na my en jou kyk, dan sien hulle ons gebrokenheid, maar hulle sien ook ons liefde. En hulle sien ons caring. En hulle sien ons sacrifices. En hulle sien die hart van God. Jy sien, ek dink op die oomblik is daar te veel Christene, of miskien moet ek sê, partykeer sogenaamde Christene, wat
'n beeld vir die wêreld uitstraal wat sê vir 'n Christen gaan dit eintlik oor homself. En dit is so sad, want dit is nie God se hart nie. As dit vir God oor homself gegaan het, sou hy nooit Jesus gestuur het om vir my en jou sonde te sterf nie. So kom ek vra vir jou ten slotte, hoe lyk jou verhouding met God? Hoe lyk my verhouding met God? Hoe intiem wandel jy met hom? Hoe close is jy met hom? En mense, die rede hoekom ek dit ten slotte vraag in 'n boodskap wat gaan oor liefde is, as jy nie naby aan God is nie, hoe gaan die liefde verander daar wees? Want jy sien hoe dit werk. My liefde verander vloei uit my liefde vir God. Kan ek dit weer sê? My liefde verander vloei uit my liefde vir God. Hoe liewer ek God het, hoe meer liefde is daar vir ander. Hoe meer liefde kan ek wys en kan ek gee vir die wêreld daar buite. Maar hoe verder ek van God is, hoe emptier is dit hier binne in my. En is daar nie veel van die liefde nie. So wat mense wys, wat so te kere gaan op die oomblik. En ek sê dit nie veroordelend nie, ek sê dit met 'n stuk sadness in my hart. Hulle wys 'n stuk emptiness in hulle eie lewe, wanneer hulle so te kere gaan. 'N stuk emptiness, dat daai verhouding met God is glad nie, wat dit veronderstel is om te wees nie. Jy sien die woord sê, God is liefde. So hoe nader ek aan God volkom, hoe meer maak God my vol met sy liefde. En hoe meer hy my vol maak met sy liefde, hoe meer is daar om vir ander te gee. En dis hoekom Jesus sê, die heel belangrikste is, wees bo alles lief vir God. En wees lief vir ander, soos jy vir jouself is, en wys dit. Markus 12:33. And there is something more important to God than all the sacrifices and burnt offerings. It's the commandment to constantly love God with every passion of your heart, with your every thought, and with all your strength, and to love your neighbor in the same way as you love yourself. Kom vandag. Kom ons kies liefde. Liefde vir God. Liefde vir ander. En kom ons laat liefde ons keuses dryf. Kom ons maak so toe. Dierbare Here, ons is baie, baie diep bewus van die presence op die oomblik. Ek is diep bewus van die presence op die oomblik. Ons weet u hart is liefde. U is liefde. Vergewe ons waar so min liefde baie keer wys. Waar ons baie keer deel is van die probleem in plaas van die oplossing. Vergewe ons waar ons dalk in hierdie pandemie in plaas van die lig te laat skyn het, eerder die donkerte ingebring het. Vergewe ons selfishness en selfgerigtheid. Vergewe ons waar ons oor al hierdie goed baie keer dink wat die beste vir onsself is en heeltemal vergeet van ons boeties en sissies en die res van die wêreld. En al wat ek vanoggend vir u kan vra, Here Jesus, maak ons so vol van u liefde dat dit sal oorloop uit ons na ander toe. En laat die liefde en ons liefde vir u en ons liefde vir ander ons keuses dryf. Ons baie werk om in ons plaas te vind. En daarom bid ek sterre passion in ons harte vir u
is daar een passie in ons hart te verander. En my gebed is, Here, dat ons op een punt sal kom, waar ons so close aan die leef, dat liefde automatisch uit ons sal vloei. En selfs wanneer ons geval het en foute gemaakt het en het al goed gesê het of gedoen het wat ons nie moes nie, dat ons onmiddellik sal sê, is jammer, en het sal besef. En jou vind het sal ook en verdedig nie. Dat ons die mense sal wees wat vir die wêreld sal wys wie U is. Iemand het eendag gesê, dat ons is baie keer die enigste Bybel wat ander mense sal lees. En ek wil bid dat ons dit sal onthou, Here. En dat as die wêreld na my en die mense kyk wat vanmôre hierna luister, dat hulle U hart sal sien. Ons kan dit nie op ons eie doen nie. Heilige Gees, ons het U nodig. Help ons. En nou wil ek ook kom, en ek wil vir ons gemeente kom bid, en ek wil vir elkeen bid wat vanmôre ook ingeskakel het buiten ons gemeente. Here Jesus, U weet wat aangaan in ons land. U weet hoe COVID havoc saai. Elke dag hoor mens van mense wat COVID gekry het. Hoor jy van mense wat gesterf het daarvan. Ek kom bid nou, Here Jesus, U beskermende bloed oor elkeen af wat my stem hoor en oor elkeen in ons gemeente. En ek pleit, Here Jesus, as die herder van hierdie gemeente, bewaar asseblief elkeen teen COVID en hulle wat op die oomblik siek is aan COVID. Bewaar hulle dat het lig sal wees, bring vir hulle healing, dat het vinnig sal oorgaan. Ek pleit, Here, dat U die onheil van COVID van elkeen van ons mense sal weghou. Ek bid ook dat die enige vorm van onheil van ons sal weghou. Ek cover nou hierdie gemeente en elkeen in die gemeente en elkeen wat my stem hoor met U heilige bloed. In Jesus naam. Amen. Ek wil ons met vanmôre afsluit met een lied, First Love Fire, wat juist gaan oor hierdie liefde vir God. En dan wil ek vir jou dankie sê dat jy deel was van hierdie diens. En mag ek vir jou vraag, as hierdie diens jou geraak het, wil jy dit nie deel met ander nie? Ons sal sorg dat die boodskap alleen nie later as maandagaand opgelaai is nie. Wil jy dit nie deel met ander nie? Dalk net kyk iemand daarna en die Here beweeg in hulle hart en dit maak dat hulle anders oor hierdie goed dink en ander keuses maak. En God se hart vir die wêreld wys. Kom ons sluit dan die diens af en ons sluit af met hierdie worship lied. En mag dit vir jou 'n mooi en 'n geseënde week wees.
to tell someone. Oh, I was lost within the joy and gratitude for all that you've done. Jesus, light the first love fire. You.